Wie is die God van Goeie Vrydag vir jou? Nou, hallo julle en baie welkom by vandag se aanlyn diens op Palm Sondag. Nou oor 'n paar dae van nou af is dit Paasnaweek. Goeie Vrydag en Opstandings Sondag. So Harmonie gemeente het spesiale dienste op Goeie Vrydag met nagmaal 9:15 by Hoërskool Belwel en op Opstandingsoggend 'n Paas sangfees ook 9:15. En almal is baie welkom. Waar jy ook al is oor hierdie paastyd, mag dit vir jou 'n geseënde tyd wees en mag jy fees vier, want die Here het waarlik opgestaan en dit is die beste nuus, dit bly net die beste nuus. So nou by vandag se boodskap. Het jy al ooit besef hoe jy, nadat jy iemand eintlik vir 'n rukkie geken het, steeds nuwe dinge oor hulle leer en dan elke nou en dan eintlik in 'n ander lig sien vir hulle dan nou en hulle verander nie noodwendig nie, jy begin hulle net anders oplet as wat jy oorspronklik het. En ons weet dat Jesus is gister, vandag en vir altyd dieselfde, maar tog, soos ons hom meer leer ken, soos ons verander, en wat dan gebeur is, dat ons siening van Jesus ook dan ten goede begin verander. Ons hele lewe is 'n wandel saam met God, en so naby aan Goeie Vrydag nou, is hy nog meer in ons gedagtes, veral as gelowiges. Maar, Immanuel, God met ons, dis eintlik 'n prinsip wat kinders van die Here nie altyd deeltemal so goed werklik begryp nie, en baie mense weet nie altyd hoe ons oor hom moet dink nie. Die grootste gevaar is dat ons omstandighede baie keer voorskryf hoe ek en jy oor God dink. Dis iets wat ons nie moet toelaat nie. En daar's dan nou mense, verskillende redenasies en so, maar daar's mense wat nommer 1 as God dink aan 'n soort Kersvader. En sy werk is om geskenke uit te deel. Die Franse filosoof Voltaire, dit klink amper soos Voltaren, iets wat ek elke liewe dag moet gebruik. Maar hy het by 'n geleentheid toe hy oor sonde gedink het gesê, God sal vergewe, dit is sy werk. Nou aan die ander kant van die spektrum kry jy weer mense wat in vrees vir God leef, omdat hulle hom as 'n straffende God sien en weet dat hy is alomteenwoordig. Jy weet jy word dopgehou, daarom moet jy mos nou die hele tyd mooi in jou spoor trap. En dan is daar ook mense wat aan God dink as min of meer afwesig. Hy het alles netjies en klaar beplan. Nou loop die wêreld en ons lewens min of meer outomaties. God is deur ver in die hemel en hy kyk van daar af na ons. Hy is te ver weg en daarom raak ons daaglikse stryd en seer en benoudheid en frustrasies, maar ook ons liefde en ons vreugde en ons prestasies om dan nie regtig nie. Soos daai liedjie van 'n dekade of iets gelede, From a Distance. God hou ons van 'n afstand af tot. En die laaste tyd ook, is daar al hoe meer 'n ander siening en dit is dat God suiwer energie is, die dryfkrag van die heelal, dat God agter alles en in alles en deur alles en ook in ons, en dat ons nie aan God moet dink as 'n persoon met wie ons in 'n verhouding kan staan nie, maar eerder as een of ander bron waaruit ons kan, of 'n put waaruit ons kan krag kry, of waarmee ons kan verenig word, of jy weet, jy sal hoor hulle verwys altyd na the universe. En daar's mense wat op 'n laagtepunt, of daar's mense wat 'n laagtepunt in hulle lewensreis beleef, soos dan nou Job. Nou Job se reis het met God het baie goed begin, maar dan ewe skielik word die hele reis 'n nagmerrie. As ons Job 1 lees, dan glo ek dat Job alle rede gehad het om vir God kwaad te wees. Hy het alles verloor, net sy vrou is oor, en volgens Job 2 vers 9 draai sy ook teen hom en dit voel asof hy alleen op hierdie pad is. Nou ek het baie begrip vir hom dat hy sulke laagtepunte op hierdie reis beleef het en daardie oomblikke dat jy in alle opregtheid vra, maar waar is God? Daai oomblikke wat dit vir jou voel of jou verhouding met die Here op 'n absolute laagtepunt is, oor alles dan nou wat met jou en my soms gebeur. Maar dan vra ons altyd, hoekom, Here? Verstaan nie. Ons moet, wil ek ook vir jou sê, altyd toelaat dat ons geloof in God se goedheid altyd groter bly as die twyfel wat dan nou in ons harte gebeur wanneer dinge so 'n bietjie skeefloop en wanneer ons deur beproewings gaan. So Job is baie diep bewus van hoe groot God is, hoe almagtig hy is en dat hy alles geskep het. God se grootheid en my nie verstaan van God, dit gaan hand aan hand. Miskien is dit hoekom ek God nie altyd verstaan nie. Hy is te groot om te verstaan, om in enige boks geplaas te word. So Job 42 vers 3. Ek het oor dinge gepraat wat ek nie begryp het nie. U wonderdade was te groot vir my. Ek het dit nie verstaan nie. Ons denke oor God bepaal nogal eintlik hoe ons glo, nê? Dit bepaal hoe ons bid, dit bepaal hoe ons teleurstellings hanteer, hoe ons lewe. Die Bybelse getuienis oor God is dat hy 'n persoonlike God is wat by ons is. Dat hy nie weggeperkie met ons speel nie, maar dat hy deel van ons lewe is en wil wees en as 'n sorgende, liefdevolle en genadige God, 'n God wat die sonde haat, maar gou is om sy arms oop te maak vir die
berouvolle sondaar. Nou kom ek lees vir ons een van die mooiste psalms en dan hoor jy hoe naby God regtig aan ons is. Psalm 139 vers 1 tot 18 en dan ook 23 tot 24. Here, U deursoek my en ken my. U weet of ek sit en of ek opstaan. U ken my gedagtes van ver af, of ek op pad is en of ek gaan lê, elke oomblik weet U waar ek is. Selfs voordat ek praat, Here, weet U al presies wat ek gaan sê. U sluit my in van voor en van agter. U hand van seën is op my. Die kennis laat my in verwondering. Dit is vir my te hoog om te begryp. Waarheen sou ek gaan om die gees te ontwyk? Of waarheen sou ek kon uitwyk om teen U teenwoordigheid te ontvlug? Gaan ek op na die hemel toe, is U daar. Gaan lê ek in die doderyk, dan is U ook daar. Vlieg ek met die daarraad na die ooste of gaan woon ek in die verre weste, selfs daar sal U my hand lei en U regterhand my ondersteun. Sou ek sê, mag duisternis my oorweldig en die lig nag word rondom my, dan is die nag nie vir U donker nie. Maar is so helder soos dag, want duisternis is vir U soos lig. U self het my diepste wese gemaak, my in die moederskoot gevorm. Ek loof U omdat U my so besonder wonderlik gemaak het. U werke is wonderbaar. Ek weet dit al te goed. My bene was vir U sigbaar toe ek stilletjies gevorm is deur die in die dieptes van die moederskoot. U het my gesien voordat ek gebore was. In U boek is alles opgeteken. Elke dag is bepaal voordat een van hulle daar was. Kosbaar is U gedagtes vir my, o God. Hoe onmeetlik is dit totaal. As ek dit sou moes tel, sou hulle meer wees as die sandkorrels. Wanneer ek daarmee klaar is, sal ek nog steeds by U wees. Deursoek my, o God, en ken my hart. Toets my en ken my onrustige gemoed. Kyk of daar enige sondige neiging by my is en lei my op die ewige pad. Kyk hoe Dawid oor God praat in Psalm 139 wat ons nou gelees het en hy sê dat God alles van ons weet want hy is oral. As Dawid gedink het God is so skerp vader, sou hy nie gebid het dat God sy hart moes deursoek het nie. As hy gedink het God is afwesig, dan sou hy nie gebid het dat God hom op die beproefde pad moet lei nie. En as hy gedink het God is een of ander suiwer energie, sou hy nie met hom hierdie lang persoonlike gesprek gehad het nie. Dawid het God geken. Hy dink aan God as 'n liefdevolle persoonlike God, 'n God wat vir hom omgee en sorg en voorsien. Daarom raak hy nie bang wanneer hy aan God dink dat God in elke oomblik by hom is en alles weet en sien wat hy doen nie. Dit maak hom nie benoud nie, dit maak hom juis gerus. Dit laat hom veilig voel, want hy weet. God hou ons nie dop om te kyk waar ons skeef trap sodat hy ons net kan straf of so iets nie, maar hy kyk na ons om ons te versorg en ons te beskerm en om ons te help en te ondersteun. Om ons kalm te maak as die uitdagings geweldig is en as die spanning te erg word. Dawid het verstaan dat God vir ons is en daarom breek hy uit met 'n loflied in vers 14 sê hy: "Ek wil U loof wat U gedoen het. Vul my met verwondering." En in vers 17: "Hoe wonderlik is U gedagtes vir my, o God. Hoe magtig hulle almal." Daarom het hy ook vrymoedigheid om hier aan die einde van die psalm te vra dat God tog moet help en te lei dat hy op die regte pad kan bly. Matteus 1 vers 23 sê: "Kyk, die maagd sal swanger word en 'n seun baar en hulle sal hom Immanuel noem." Dit is, as dit vertaal word, God met ons. Dis wat die engel vir Josef sê met sy aankondiging dat die seentjie wat Maria in die wêreld gaan bring genoem sal word Immanuel, wat beteken God by ons. Hy wou hê Josef en Maria moet en ons moet verstaan dat God deur Jesus in ons lewens en wêreld teenwoordig geraak het om by ons te kom bly, of dat hy by ons kom bly het, en Jesus self, net voor sy hemelvaart, het hierdie woorde herhaal, toe hy beloof het. En kyk, ek is met julle al die dae, tot aan die volleinding van die wêreld. Amen. In Matteus 28 vers 20. Nou dink 'n bietjie in jou eie lewe. Waar is God? En hoe dink jy oor God? Oor waarmee hy elke dag besig is, en hoe dit teenoor jou lewe, jy weet, relevant is, en ook oor wat hy doen. Baie, baie belangrik, wie is God vir jou persoonlik? Wie sê jy is God? Wie is God vir jou? God is nie 'n groot kersvader nie, en wat man net sit en glimlag agter sy wit baard en heeldag geskenke uitdeel nie. Hy kykie daar uit die hemel na ons, soos iemand wat nie omgee oor wat van ons word nie. Hy wil by ons wees, hy wil by jou wees, hy is by jou, want hy het ons lief. En daarom het daar 'n dag aangebreek, toe die Seun van God die hemel verlaat het om regtig tot by ons te kom hier op aarde, om Immanuel te kan wees. Het jy dit al ontdek, dat Jesus Christus by jou is? Al die dae van jou lewe, het jy al die openbaring ontvang, dat Jesus Christus
Immanuel is, God by jou. Nou wanneer jy dit ontdek, dan weet jy dat jy weet dat jy weet. En wanneer dit kom by al hierdie vrae soos waar is God, waar die dinge skeefloop en slegte dinge in die wêreld gebeur, dan is dalk eerder tyd vir my en jou om te vra, het jy jou hart 100% vir God gegee om mee te begin en vertrou jy hom bo alle twyfel? En dan nummer 2, is God 100% jou koning? Heers hy oor al die dele van jou lewe of net oor sekeres? En nummer 3, weet jy dat hy altyd by jou is en dat hy saam met jou is en dat hy lief is vir jou en dat hy vir jou is? Dis wat saak maak. Hy is in beheer. En al wat ek en jy moet doen is oorgee en elke dag werk aan ons persoonlike verhouding met hom om hom te ken. Die God van Goeie Vrydag is jou God wat sy seun gestuur het aarde toe om dood te gaan vir jou sodat jy die ewige lewe kan hê, sodat jy vreugde en oorvloed kan ervaar en sodat jy 'n ewige hoop en 'n toekoms kan hê. Hoe amazing is dit nie? Kom ons bid saam. Baie dankie Here Jesus. Ons is so dankbaar vir dit wat U vir ons gedoen het. Ons sal nooit die omvang daarvan verstaan nie, maar ons weet dat U 'n goeie God is. U is God Immanuel, God met ons, Here. En vir elke persoon wat nou luister en ingeskakel is, bid ek dat hulle U nabyheid sal ervaar, dat hulle sal ervaar dat U naby hulle is en daar is met hulle in elke liewe situasie. Ek bid vir genesing vir die wat siek is, vir deurbraak vir die wat deurbraak nodig het, Here. En net daai nabyheid vir dies wat U teenwoordigheid moet ervaar, Vader. Mag dit so wees op hierdie Palm Sondag en met Paastyd wat nou voorlê, mag ons so bewus wees van U teenwoordigheid en ons eer U dat U 'n goeie God is in Jesus naam. Amen.